Toe ek so 'n bietjie jonger as Armand was, het ek 'n band begin. Ek het 'n band begin vir 'n klomp redes en een van hulle was ek wou graag gelyk het en geklink het soos my gunsteling band. My gunsteling band of orkes in die wêreld was U2 geweest. Ek het veral van hulle sanger gehou, sy naam was Bono en Bono was meer as 'n sanger. Hy het ander landse binnelandse sake sy besigheid gemaak en dis goed so. Maar dis 'n helse storie om vol te hou vir 40 jaar. Toe ek hoor U2 kom Suid-Afrika toe, toe koop ek my kaartjies heel eerste, man. R5000 vir twee kaartjies. Maar ek gaan U2 kyk so where. Ek ken al hulle songs, elke woord. See the thorn twist in your side. See the stone set in your eyes. Saterdag aand, ek het my kaartjies is in die KBL van my kar, ek kan nie wag nie, ek gaan U2 kyk. Vrydag aand sing ek in Alldays. Ek vat 'n klein vliegtuigie wat so rondhop vir 3 ure. Vlieg ons Alldays toe. Ons land op 'n grond aanloopbaan. Ek draf op die verhoog. Ek sing vir 'n klomp boere wat ver gery het om daar te wees. En die aand slaap ek oor in die plaashuis en die volgende oggend is daar 'n klop aan die deur. En die boer vra of hy sy familie aan my kan voorstel. Ek sê vir hom, maar natuurlik. Hulle stap in en voor my staan vier opgekerfde mense. Ek maak 'n dom grap. Ek vra vir die boer, was dit 'n leeu of 'n luiperd wat julle aangeval het? Nee, sê die boer. Dit was 'n mens. Maar dis oukei. Okay. Ek het gewoonlik 'n antwoord vir alles en ek probeer dink wat om te sê. Maar ek kan sien, ek het nie 'n antwoord hiervoor nie. Ek sê vir hulle baie dankie, dis lekker gewees. Totsiens. Totsiens, julle opgekerfde mense. Ek hardloop na die vliegtuig toe. Ek sê vir die pilot, vlieg man, vlieg, vlieg, vlieg. En toe ons so opstyg, toe waai ek vir die opgekerfde mense. Want ek wil nie weet nie. Ek wil dit net nooit weer sien nie. Ek land in Pretoria, ek klim in my kar, ek maak my kabiel oop, my R5000 se kaartjies is daar vir U2 en ek jaag deur Johannesburg toe. Toe ek oor die Jukskei rivier ry, sê Bono op die radio, "It is perfectly okay to be singing songs like Kill the Boer." Ek slaan my brieke aan, ek maak my venster oop, ek ruk die kaartjies uit, ek skeur hulle op en ek gooi hulle in die Jukskei rivier. En ek gaan huis toe. Want ek probeer in my kop uitwerk watter sekonde in die lewe is dit oukei om te sing dat ander Suid-Afrikaners vermoor word. Ek gaan huis toe. Ek gryp my FHK. Ek blaai deur elke Afrikaner struggle liedjie wat daar is en ek sien nie een lied wat dit vra van ander mense nie. Nie een nie. Ek wil hê jy moet weet, elke keer as daar 'n boer vermoor word daar buitekant, of jy vanaand omgee of nie, of dit jou kultuur is of nie, of jy Afrikaner is of 'n boer of 'n Zulu of 'n Griek, ek gee nie om nie. Ek wil hê jy moet weet, as jy in hierdie land bly, elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy iets. Gaan daar iets in jou dood en daar sal 'n boer vermoor word voor volgende Donderdag. Elke keer as daar 'n boer vermoor word en ons verloor meer boere as wat hulle soldate verloor in Afghanistan en Irak. Dit is gevaarliker om 'n boer te wees in Suid-Afrika as 'n polisieman. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy die voorreg van 'n party om 'n braai en 'n brandy en coke en 'n Van der Merwe grappie. Verloor jy die voorreg van nagereg. Sê jy totsiens Hertzog koekies, totsiens Jan Ellis pudding. Verloor jy die voorreg van Psalm 23 in jou eie taal. Verloor jy die voorreg van 'n gesang wat sê ek sien 'n nuwe hemel kom. Verloor jy die voorreg van taal, kultuur, verloor jy 'n klein stukkie identiteit, verloor jy 'n klein stukkie godsdiens, verloor jy die voorreg van die FHK, verloor jy 'n klein stukkie Sarie Marais, sê jy totsiens vir ou kralietjie, verloor jy die voorreg van die antwoord op die vraag, Hasie, hoekom is jou stert so kort? En wat het van jou stertjie geword? Elke keer as daar 'n boer vermoor word, sê jy totsiens vir Elizabeth Eybers, Sheila Cousins, Eugene Milan Marais, MP van Wyk Lou, sê jy totsiens Brollix en Wittergal, sê jy totsiens vir C.J. Langhoff en die voorreg om op 'n rots te staan en te skree, ons sal antwoord op jou roepstem. Sê jy totsiens vir die voortrekker erfenis al by die N1 langs, totsiens Potgietersrus, totsiens Nylstroom, totsiens Pietersburg, totsiens Warmbad, totsiens Pretoria. Jou naam is nou Tshwane. Wie was Tshwane? Who knows? Want ek kan vir jou sê, ek kan vir jou sê wie was Piet Retief. Ek kan vir jou sê wie was Potgieter, wie was Pretorius, wie was Maritz, wie was generaals Botha, Hertzog, Smuts en Dillery. Ek kan dit vir jou sê. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy 'n klein stukkie groen goud. Sê jy totsiens Danie Craven, totsiens Frik de Pre, totsiens tot daar niks meer oor is nie. Sê jy goodbye vir die hele syllabus van jou eie geskiedenis. Sê jy goodbye vir die voorreg van 'n Afrikaanse klaskamer. Sê jy goodbye vir die voorreg van een universiteit in Afrikaans. Kan jy my sien waar jy sit? As jy my kan sien, sê jy sien ek staan hier so. En ek moet present wees, maar ek glimlag. Ek glimlag die hele tyd, want elke oggend word ek wakker. Dan kyk ek na my arms en ek sien die are en ek weet die bloed wat daardeur vloei kom van mense soos ek en jy wat geweier het om onderdanig te wees in Europa te klim hulle op 'n skip. Waar toe gaan hulle? New York toe, Londen toe? Nee! Hulle kom na die gatkant van Afrika toe. Hier moes hulle twee keer onderdanig wees. Waar toe gaan hulle? New York toe, Londen toe? Nee! Hulle bou 'n geelhout kakebeenwa en kry 'n touleier met 10 osse en hulle donder die binneland in. In elke oorlog waarin jou voorouers betrokke was, die bloed wat nou in jou are vloei, was hulle die minderheid. Dan wen hulle. Het jy vergeet? Het jy vergeet hoe blerrie taai is jy daar waar jy nou sit? En as hulle verloor het, want hulle het, dan gaan hulle op hulle knieë en hulle sê dankie God. Ons sal dit oorleef. Ek sê vir jou vanaand, ek is nog hier want ek weet ons sal dit oorleef. Daar's 'n land en 'n volk in een taal gedoen, met gebede en beskryd en bloed gekoop, wat weer en weer van sy knie af moet streep. Ons sal dit oorleef. Voor die kake van oormag, deur die vuur op ons swerm, staan die engele by ons vroue en die kinders wat sterf. Elke grafsteen een standbeeld vir die wat bly hier. Ons sal dit oorleef. My hart tok, tok, tokkie, maar hy breek vir my kop. Voor die kakie kanon op die kryger se wolk. Dit maak nie meer saak nie waar ons ons begeef. Ons sal dit oorleef. Ek lig my oog tot die verte op. Waar sal my hulp nog vandaan kan kom? Ag my God, jou woorde lê deur my gediep. Ons sal dit oorleef. Ek staan vandag op jou plaas, o vriend. Daar hang stof voor die stilte, so ver ek kan sien, maar die geeste van gister sal môre herleef.